En nou, dit is Creme Brulee. Hey, it's okay.
möchte ich danke natürlich für Nils, danke für Erkennung, was die ist, danke für unsere neue Kollegin, die ich erzählt habe, in Botswana hat uns iets sehr Interessantes aufgenommen. Botswana's Geldeenheid ist Pula. In Pula bedeutet Rien. So elke keer als hulle die woord Pula gebruik, dan spreek hulle eintlik 'n seën uit van reën. Elke keer wat ons deur Botswana nog gery het Suid-Afrika toe, het dit gereën. Maar dit het 'n baie dieper betekenis. So ek gaan gou-gou vir julle net opsom wat beteken Shalom. Mag jy heel en gesond wees. Mag jou gees, jou siel en jou liggaam gesond wees as 'n resultaat daarvan dat jy in harmonie met God se wil en doel vir jou lewe leef. Is dit nie mooi nie? Mag jy die vryheid beleef omdat jy soos Christus vrygespreek het, selfs voordat daar gevra is. Kopliks voor tijdelijk in Afrikaans. Vertel in Afrikaans. Die zon is opgekomen en die zon is ondergegaan. Het is namiddag en die zon gaan onder. Jeugdig is. Bekeer julle tot julle lewens. Dat is die vertaling in Afrikaans. En we hebben daarop schoen. Tschüss. Julle wiele terug. Batterij. Het jy die ding nog gaan staan en pluk? Hier ook ek. Dis stop ek die ding.